In hierdie kort videoetjie wil ek wys hoe jy 'n bestaande merkskema redigeer. Nou, al wat jy doen is wanneer jy Backchat opstart, is jy sê redigeer of gebruik 'n bestaande merkskema. Jy gaan kies die een wat jy wil gebruik. Ek vat nou die een wat ek pas geskep het. Ek maak hom oop en dan kry ek basies weer my skerm waarin ek aanvanklik die ding opgestel het. So ek begin weer deur te sê skep addisionele merkkriteria en ek kan nog iets bysit. Kom ons sê ons wil die slag kyk ook na die slot en dan tik ek hier my kommentaar in waarna ek wel wil kyk. So by 'n slot gaan ek byvoorbeeld kyk na opsommende stellings, geen nuwe inligting, ensovoorts. Inligting wat ek wil hê studente moet in hulle slot sit. Weer eens sit die punt by en ek klik daar om elke nuwe byvoeging te stoor. Ek kan ook natuurlik dan besluit, in die geval wil ek nie meer kyk na die inleiding nie, en ek wil daai merkkriteria verwyder. Verwyder die merkkriteria tans vertoon. En hy is geskrap. Nou het ek dan net daai twee oor. So, het is regtig baie eenvoudig om hom aan te pas. Wat lekker is hieraan is, jy hoef nie elke slag alles oor te tik nie. Jy kan 'n ou merkskema oopmaak en hom net 'n bietjie aanpas vir dit wat jy tans mee besig is. Dan weer eens, as ek tevrede is met wat ek gedoen het, hou op beplan en begin merk. En ek begin merk soos gewoonlik. Dis basies dit.